Hierdie skool gee aandag aan al drie bene van skool gee en dis onder andere die kultuur, die sport en die akademie waarin hulle baie goed presteer. Vir meer inligting oor hulle besoek sommer nou al hulle webtuiste wat aan die onderkant van jou skerm verskyn of vir meer inligting oor ons program besoek www.tienerzonetv.com en klik op Suid-Afrikaanse reeks. En voordat ek enigiets verder gaan sê of 'n advertensiebreek wil neem, kom ek stel dan voor aan niemand anders nie as Brakpan. Volkskool Brakpan. Hierdie is 'n skool wat al 20 jaar bestaan. 'N Skool wat gestig is vir 'n baie spesifieke rede. Christelike volkseie onderwys. Stem vir my. Stem asseblief vir my. Hallo, kan julle asseblief vanaand vir my kom stem? Sal julle asseblief vir my stem? Sal 'n voorreg wees om vir my te stem. Stres baie. Ag, kom stem asseblief tog net vir my. Een van hierdie leerders agter my gaan vanaand deurgaan om Brakpan Volksskool te verteenwoordig. Modeliefie en nie Roslie Kylie. Modeliefies groei met 'n stiggie net voor jou. Ek steek blinkspeltjies aan my rok. Bin snoertjies om my keel. Knakkie teer pakkerig. My mommy doen so bietjie reg. Net spesiaal vir... Hallelujah, ons kon hem kom en loof sy high.